Die ou Wes-Transvaal se verse skou hierso by Schweizer die 29ste en 30ste April. Met trots geborg deur Farm Slip. Nou okay, winsgewendheid is baie belangrik. So die eerste ding is, maak seker dat jy al jou slippies intik, dat jy weet waarop jy jou geld uitgee, nê. Ooreenkomstig, dis belangrik dat jy weet hoe om die beste met jou verse te boer. Rood gaan ons net meer vertel wat presies gaan hulle alles hierso hê en hoe gaan hulle vir jou waarde toevoeg op hierdie dag. So moet hom nie mis nie. Rood, hoe gaan dit? Goed met jou, Joepie. Nee, doodstil, rustig. Okay, right, 29 en 30 April. Amalia Boerevereniging het die ou Wes-Transvaal se verse skou hierso naby Schweizer. Verduidelik my gou weer, hoekom is hierdie plek? Hoekom moet ek hier wees? Ja, Joepie, soos ons sê, dit gaan oor die winsgewendheid van die boerdery en alles begin by die verse. Ons gaan vir jou bietjie meer inligting gee oor jou verse, waar jy kan verbeter en ja, dan kyk ons dit daarvan af. En dan het julle al 'n ander spesiale gas ook hier vir die ouens wat julle saambring, né? Nee? Ja, die 29ste, Dr. Theo de Jager, hy kom hierso, 29ste en dis R200 ingang met 'n steakete ingesluit, wat ingesluit is, kry die hele besigheid en dan waaroor gaan hy spesifiek praat? Hy praat bietjie oor ons land, alles is deur mekaar, so hy kom ons bietjie meer inligting daarvan af gee, waarvoor ons kan uitsien en ja. En of waarvoor nie. Ja, of nie. Uitstekend, Rood. Dankie baie. Right, dit is Rood hierso van Amalia Boerevereniging af. Die ou Wes-Transvaal se verse skou, verse skou met 'n verandering. Theo de Jager kom praat actually oor verandering. Jy weet hoe die wêreld is besig op hierdie stadium vinnig in 'n rigting en gaan. Die R200 ingang daarso, kry steak ete lekker daar 6:00 die aand. Dan kom vertel hy 'n bietjie vir ons hoe die dinge loop en hoe jy jou risiko's op jou plaas dalk net moet verskans. Dis die van Farm Space af. Tot volgende keer. Groete.